Ek speel Meyer. Hy's weer die idioot, soos ek maar altyd speel. En dis 'n baie cool karakter gewees en alles, dink ek. Hy het dis 'n dude wat, ag, hy's baie obsessed met geld en met status en met titels en allerlei goed en hy verloor tot op die einde sy liefie vir ou Sibbeltjie. En wat 'n baie sad saak is, hy het toe actually gaan ou wat ook al Amalia het hy daar gaan vry. Katrien of iets. Ja, ek weet nie ja. wat haar naam was nie. En toe verloor hy nou die girl en alles en so, maar en hy's 'n onsaglike verwaante windgat dude, jy weet. En dit was ja. En dit was baie lekker. Nee, dit was regtig flippin amazing. Ek het nou nooit met die rand gespeel nie of teenoor haar geact. Ek weet het ons dit nie saam. Nee, ons het absoluut niks saam gedoen nie. Ons het nie saam gedoen nie. Maar dit was flippin lekker. Dit was 'n amazing character en ek dink die hele purpose van die movie gaan sy doel bereik met die empowerment van die kindertjies en so. Maar die karakter gee niks om oor die kinders nie. Hy wil niks doen nie om iemand te Hy, uplift. ek speel nou sommer hy. Ja? Ek speel 'n sy, haar naam is Jackie. Jackie is deel van die filmspan wat die kindertjies kom afneem in die fliek. En sy gee regtig, sy het so traag met die agterhouding. Sy worry oor niks, sy worry oor niemand. Met 'n wipe on tan. Wat? Whatever, ek het nie self-tan aan nie. Self-tan. Ek het langs die swembad gelente. In elk geval, Jackie is glad nie 'n poppie nie. Sy is soos 'n tomboy en sy hou baie van eet. Sy het altyd 'n sekstok in haar mond en ja, sy en Brian wat Bouwer Bosch speel Brian, hulle is soos beste vriende in die fliek. Ja, Hulle is bietjie comic relief, En dink ek. Sisanda. Sisanda Hena. Ja, Sisanda speel die? Hy speel Bongie, die producer van die filmspan. Oh, ja. Briljant. Ja, so dit was baie exciting. Baie. In 2013 kom Vlug na Egipte uit, dis een van die reekse wat ek nou geskiet het. Paul C. Venter het geskryf en Stark Films het produce. En dan ook 'n sitcom wat ek in November 2012 skiet. Hy kom ook April 2013 uit. So ja, dis klaar twee goedjies om na te kyk en dan is daar baie goedjies in die pipeline wat ek nog niks van mag sê nie. Ek is nie baie in die vermaaklikheidsbedryf nie. Daar's een dingetjie wat ek aanbied en dan 'n movietjie wat gaan uitkom, maar 2013 fokus ek op 'n Two True Wealth Academy. Dis maar meestal ministry werk en alles en dan is ek baie betrokke by Pesaro. Dis 'n organisasie wat human trafficking en missing children en al daai goed fight. Ons is ontsaglik suksesvol. Ek sit ongelooflik baie tyd daarin. Ja, en die Here is baie goed vir ons. En dis die goed so wat my hart laat tik. En dan 2013 obviously die movie kom uit die 1 Februarie. Dis mos die premiere. Ja. Dink ek, so gaan watch it. Dis regtig, it's a feel good movie en dit is baie cool. Fyn. Ja, sy suip. Nee, nee. Nee, ek sy suip suip. nie. Ja. Ek drink 'n wyntjie saam met my vriendinne of my boyfriend of ek gaan na 'n Neighbourgoods maker of Maker on Main. Ek gaan visit al die lekker plekke in Jozi en ek ontspan net en spandeer tyd saam met my geliefdes. Ek ry bike. Ek het 'n cross tourer, 'n Honda 1200 cross tourer en ek en my buddies en almal in die kerk, want ek is by die Bikers Church. So ons gaan uit. Ons gaan ry bike. Dis my afsluittyd. Ja, biking. Wees net versigtig, 'n bike is 'n donor cycle. 'n Donor cycle. Yes. Yes. Not nice. Dankie julle. Bye.